en mannen, welkom terug bij die 49ste dag van januari. Op die punt is brood en wheatpix nog lekker. Ons verdun die melk bietjie met water. Which is fine as jy warm maak, broer dieselfde. Maar ek hoop jou dag is so lekker soos myne. Vandag het ek ietsie meer exciting. Is 'n pakkie wat ons gekry het van Pixie Beauty uit Los Angeles. En hulle het vir my van die produkte gegee wat ek tans op my gesig het. So as jy wil sien hoe ek hierdie look gedoen het, kan jy net aanhou kyk. So die boksie is van Pixie Beauty en dit is hulle 20 years of glow. So hulle is besig om 'n partytjie te vier oor hulle produkte, which makes me happy. So dis dan al die produkte wat hulle gestuur het. Ek besluit om vir jou pakkies te stuur. Doen hulle 'n bietjie navorsing en hulle vra vir jou meer oor jou vel. So hulle stuur dan vir jou produkte wat of by jou vel pas, want baie van hulle goed is gebaseer op velsorg. So ek het gekry 'n rose cream vir intense moisture. Mens, dit ruik. Dit ruik so lekker. 'N Pixie Glow Tonic. So die een is dan 'n Glow Tonic, dis 'n exfoliator. Dit ruik net so vrek lekker. Alles ruik soos rose. Ek probeer dit goed uithaal, maar ek kry nie uit nie. Dis 'n Glow Mist. Jy moet hom eers so skud want hy het 'n olietjie in. So dit is Oké, okay, so daar is argan oil in en propolis. Kan die uitspreek nie. Maar is baie mooi. Ek het hom klaar oor my gesig gespuit. Ek is mal oor enigiets wat 'n mens oor jou vel kan spuit wat net 'n bietjie vog insit en dan ook net daai cool down effek. So ek sal hom actually in die koelkas hou saam met my Fix Plus en my ander setting sprays wat as jy hom opspuit dan gee hy of so cooling effek. En dit is amazing. Vir my 'n liquid lipstick gegee, dis hom wat ek nou aan het saam met die glass. Die glass is amazing. Ek love 'n lekker glass. Nou hierdie enetjie is net 'n clear glass. Hy's heeltemal deurskynend, maar hy het daai plumping effek. Sy maak jou lippe so so tingle, so. So hy gee vir jou daai tingling effek. Dan het hulle ook 'n swart oogpotlood bygegee. Ek dra nie eyeliner nie, so ek gaan hom ook in die giveaway gooi en dan die eyeshadow palette. Dit is al die produkte wat in die boks gekom het. Indien jy sal wil sien hoe ek hulle gebruik om hierdie look te doen. Die oogskaduwees is nogal kleure wat ek sal sê meeste eyeshadow palettes in het. So jy behoort in 'n eyeshadow palette een van hierdie kleure te hê. Dis maar 'n sagte pink, 'n donkerder pink en 'n bruin en dis almal in shimmers soos jy kan sien. So as jy wil weet hoe ek hierdie produkte gebruik het om hierdie look te doen, kan jy net aanhou kyk. So ek gaan ingaan met die exfoliator net op 'n skoon cotton round, maar net oor die gesig al die ekstra olietjies en gaga goedjies afhaal. Gaan ek in met die mist net om te begin vog in die vel terugsit en dan gaan ek hom inseal met my vogroom. Net lekker invryf. Ag mensdom, ek het so lekker moisturized te voel hierna. Dan gaan ek ingaan met my onderlaag van the Makeup Revolution, dis 'n cream foundation. Ek gaan hom nie direk op my vel sit nie, maar gaan hom uit die tube uit gebruik sodat ek 'n ligte coverage kan kry. Jy kan sien teenoor die regterkant van my gesig. Ek maak nie al my sproetjies en merkies toe nie, dis maar net om half die vel egalig te laat lyk. Ek gaan hom dan ook net set op die T-sone en op die oog met 'n poeiertjie. Die poeier is 'n mineralized enetjie van MAC Cosmetics. So dis maar net half om te keer dat my foundation, ag my onderlaag, ek verskoon my, nie rondskuif op my gesig hierdie dag nie. Dan net 'n bietjie kleur in die wange terug te sit met 'n bronzer, die enetjie is van Physicians Formula. Hy is my OG. Ek gaan altyd na hom toe, is my gunsteling op die oomblik. Dan gaan ek met my Maria Cosmetics highlighter in Amelia Goth Airborne. Gaan ek dit op die wangbene, op die lippie en op die neus. Ek gaan nie dit te intens maak nie, so ek pat hom maar net saggies aan. En dan gaan ek net hulle plumping gloss begin aansit sodat hy half sy effek kan begin kry voor ek my lippe doen. Dan gaan ek met eyeshadows ingaan. So jy kan sien ek gebruik 'n bruin, 'n pink en dan 'n baie ligte pink. Ons gaan begin met die ligste pink op die binnekant van die oog. Pak hom net op met die donkerder pink op die middel van die oog. Dit is 'n baie eenvoudige make-up look. Middel van die oog en dan met jou bruin gaan jy op die buitekant van die oog. En jy kan sien ek hou al die oog die kleur op die oog self en dan met 'n fluffy borseltjie blend jy met uit. Regtig eenvoudige look en jy vat dit 'n klein bietjie van die donkerste bruin onder die oog dan nou ook. En die highlighter in die oog se inner corner. Dit is mascara van Essence Lash Princess, gunsteling.
En dan omdat het een liquid lipstick is en ek klaar glas aan het, gaan ek net een paar kolletjies maak en dan met my vingers in wryf. Dan geef jy al soos een lip en een cheek stain. En die oorig is dat ek sommer op my wangen gesit. Dan is so naar. Fantastisch. Ons is aan die einde van ons video. Die eyeshadows wat ek op my oë nou het, voel ek is shimmerkleure wat amper in elke liewe eyeshadow palette is. So jy hoef nie hierdie palette te gaan koop nie, ek beloof vir jou, in die eyeshadows wat jy het, behoort jy kleure te kry wat soortgelyk is, soos 'n sagte pink, 'n donkerder pink en 'n bruin. Hulle is allemaal shimmer, so ons hoef nie nog geld te gaan spandeer nie. Maar ek het jy gekyk het, as jy nog nie deel is van my channel nie, daar is 'n rooi blokkie wat sê subscribe. Jy sal my dag maak as jy subscribe druk. So ek wil net sê baie dankie vir die wat klaar subscribe het. Anyway, ek hoop jy het 'n fantastiese dag. Jy is geliefd en jy is geseend. Nie omdat ek so sê nie, maar Jesus sê so. So ja, jy moet 'n lekker dag hê en dan sien ek jy op die volgende video. Bye.